Ja. Die rede vir die boek is, ons kry nie financiële education in skole en so. Jy leer 'n bietjie van debiet en krediet, maar dit wys nie hoe om 'n goeie investment te maak of jy weet hoe om 'n goeie investment raak te sien nie. En ons maak staat op ons vriende en familie en ouers om ons finansiële konsepte te leer. En die issue is dat meer as halfte van die populasie in Suid-Afrika is in 'n laer of laer middelklas inkomste staat. Ja, ja. So jy kry mense in 'n laer middelklas inkomste staat wat ander mense finansiële konsepte leer. En dit is die probleem. So die grootste les wat my pa my geleer het is dat as jy 'n miljonair wil word, moet jy leer by 'n miljonair. En dit is die doel van die boek. Om die mense die finansiële konsepte te leer om hulle self te kan help om finansieel selfstandig te word.